Ons het in die kar gesit, ons was gereed, ons nou maar huis toe te kom. Toe staan my suster en haar skoonma in by die tuin en my suster en sy praat. Toe gaan hulle in Toe gaan mos. hulle nie, toe loop hulle. Toe sê my suster, "Auntie Maggie, het nou iemand gestaan met 'n rooi rok in die gang, 'n vrou." Toe sê Auntie Maggie, "Nee, maar het kan nie wel wees nie. Jy het seker nog vir jou verbeel van dit was nog die parted service ook laasweek en al die." As ek spook. Maar toe sê my suster, "Wag, ek gaan nog gou gaan kyk," en soos sy in haar loop om te gaan kyk, lê hy onder die kooi en sy kouse stiek uit. En sy sien toe en sy skryf haar man en sy skryf vir my en die man gaan toe in en hy lig die kooi op en daar lê hy met die lingerie onder die kooi. En hy trek toe vir hom onder die kooi uit en hy het toe vir hom in die kombuis Die dinge wat nou gebeur met nou gebeur met kinders. Hy lê onder my ma se. Jo, hy lê onder my. Ek sê vir julle, bel die polisie. Laat die polisie die man kom haal. Ja. Nee, ek sê dit maar op Facebook. Ja, ek voel. Ek het drie meisiekinders. Ek doen Ja, ek het drie meisiekinders. Sean, ons gaan huis toe, waar is jou klere? Daar agter, hulle het my oor die muur gegooi, man. Vra vir Kiki. Elke aand as jy net hier Almal het toe nog vir hom 'n paar hoekies gegee, want even van die skrik mos nou. Want ons het so 'n vier meisiekinders lê heeltyd in die kamer op die kooi. Hy baby van my het ook daar gelê, die 1 jaar oud baby. Lê heeltyd in die kamer onder 'n kooi waar ons meisiekinders op lê. Wat kon hy nie gedoen het nie. Van toe hulle vir hom uitbring, toe is hy eintlik stokstyf. Sy dinge is eintlik stokstyf. En toe sit ons met die wat ek die video maak, maar sy suster kom toe en sy suster skree toe, moenie die video maak nie, maar ek maak toe al aan die video. En hy sê toe vir ons, nee, hy was by 'n party in die driveway by die vrou, by die een, en hulle het vir hom so oor die muur gegooi. Maar hy lieg. Maar hy lieg toe, want toe hulle agtertoe gaan, toe het hy nog eers seker 5 minute gevat om weer sy werksklere aan te trek, which means hy het die klere onder die werksklere aangehad. Maar soos ons na die pad toe gaan met die lingerie wat hy aangehad het, want ons maak ons nou gay van hom en die jongetjie kinders het vir hom gejaag met stokke. Want hulle wil toe nou vir hom slat. Skot die meisie uit en die meisie skree, lig hom weer op die nightie en ons lig het op en sy sê, hy is myne wat van die lyn af weggeraak het met swart panty en die al G-string. Toe het hy dit al twee nou aan die lyn afgestel en aangetrek, ek weet nie vir wat nie. Wat maak jy met bro? Ek het al gesê. Ja, bro, my klere, my bro. Ja, ek het so aangetrek, my bro, man. Jy weet mos hoe ek lief. Meer is nie so my bro, man. Hey bro, ek kan nie trust nie. Ah, Ek kan nie trust nie. Jo, ek het jou vriend. Ek kan nie trust nie. Ek het jou vriend, my bro, man. As die tweede pa het die blou en swart pa het ook weggeraak van die lyn af, maar hulle vermoed nou eers dis hy omdat hulle mos nou vir hom gesien het met die rooi en swart. Nou vermoed hulle dat hy Nou vermoed hulle hy is hy. En hy werk by die Bats, by Lentegee Bats. Hoeveel meisiekinders is daar nie wat hy nou kan betas het al of whatever dit is. Maar hy sal seker nou exposed word because hy sal miskien iemand vorentoe kom wat iets te sê het van hom. Kinders ken mos nou nie vir hom nie.